aan die lam, aan die koning wat regeer, aan die seun, die gesalfde, aan die opgestane Heer, die hoogste ere, lof en aanbidding, verlossing kom net van ons God, die hoogste ere, nou en vir ewig, verlossing kom net van ons God. Aan ons hoop, aan ons redder, vir die offer aan die kruis, uit ons harte tot die hemele, sal ons saam die glorie prys, die hoogste ere, lof en aanbidding, verlossing kom net van ons God, die hoogste ere, nou en vir ewig, verlossing. Goeiemôre julle, dit is so lekker om saam met julle so die naweek in te gaan. Dit is 'n splinternuwe dag en ons begin hierdie dag sommer net reg. Toe ek vanoggend so sit en ek sien die name hier voor my, ek sien Elsabie en Koos en Michelle en Clarie en Jolandi. Toe wonder ek waar jy elke oggend die oordeenkings kyk. Wil jy nie vir ons laat weet nie? In my gedagtes sien ek dalk hoe party mense 7:15 opstaan en dalk 'n koppie koffie maak en reg inskuif reg vir die oordeenkings. Dalk is daar ander van ons wat in die kantoor sit en voor die dag begin, dan laat ons dit speel. Ek het gehoor van iemand wat sê in die oggende terwyl sy besig is om reg te maak, sy's besig so in die oggende om make-up op te sit en die haartjies reg te maak en alles, en dan sit sy elke oggend die oordeenking aan en dan luister sy daarna terwyl sy dit doen. Ek is sommer net nuuskierig en ek wil net weet hoe en waar luister jy elke oggend saam met ons. Ons is 'n goeie groepie, ek weet nie of jy dit agterkom nie, maar dit voel vir my asof ons groepie groei. Ons staan deesdae so op omtrent 20 na 25 mense wat elke oggend saam kyk. Dis nou die ouens wat 7:15 kyk. Vir die van julle wat bietjie later kyk, wil ek ook sommer net nou hallo sê en sê dis okay dat jy altyd later kyk. Maar laat weet ons sommer, ons is net nuuskierig oor hoe dit werk. Dit voel vir my asof ons al 'n goeie huiskerkie of selfs 2 huiskerke, 2 selgroepe het wat saam kyk. Nou ek moet vir jou sê, as ek dink aan die naweek, dan kyk ek so by die venster hier voor my uit, dan is ek opgewonde om die heerlike weer te sien en te weet dat ons Sondag ons inrydiens het by Buffels Baai. Nou, een van die voordele van Buffels Baai, ons gaan nie elke week op Buffels Baai kyk nie, of ons gaan nie elke week by Buffels Baai inrydiens hou nie, is dat ons, een van die redes waarom ons by Buffels Baai dit hou, ons gaan nie elke week by Buffels Baai dit wees nie, maar 'n voordeel daar is, dat ons onder dak gaan wees. So, ons al drizzle dit, of al, as dit nou nie stort reën nie, wat ek dink daarom nie die kans daarvoor is nie, kan ons aangaan. Dalk gaan jy met 'n toevenster sit, dalk gaan daar meer mense in motors wees as wat ons aanvanklik gedink het. So as dit nie reën nie, is jy welkom om 'n kampstoel te bring, om buitekant te kom sit, anders sit ons net almal in ons motors, soos wat ons gedoen het met die inrydienste hier in die dorp en wat ons later weer gaan doen, dan doen ons dit so. En intussen hoop ons vir daai uitspraak van die president wat sê dat ons weer 100 mense wees wat saam mag kom, want 50 mense maak vir ons meer sin om inrydienste te hou en 100 mense maak
maak meer sin om binnenshuise dienste te hou vir die grootte van ons gemeente. Nou, ons is besig en vanoggend het jy gesien is die tema God is lig. Nou, as ek aan lig dink, en ek moet vir jou sê, hierdie was vir my nogal 'n eye-opener, dan is lig die ontstaan, dis die begin van alles, en die hele heelal is lig die primêre bron van energie. Dis waar lig vandaan kom, en dan sien ons dat in die begin, skep God ook so, dan sê God, laat daar lig wees, dis die eerste ding wat hy sê, want dis die lig is die begin van alles, en dan sien ons later praat Johannes, en dan sê Johannes, maar Jesus het ook lig, soos die skepping, die skepping het deur Jesus tot stand gekom, en deur die lig tot stand gekom, maar Johannes sê in Johannes 1 vers 4, in hom, in Jesus, was daar lig, en die lig was in hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. So gister het ons gepraat oor God is lewe, en vandag praat ons oor God is lig. Nou, as ons dink aan lig, dan is dit nou hierdie primêre bron van energie, en duisternis is interessant, want duisternis is in homself nie 'n krag nie, donkerte is net die afwesigheid van lig. So, dis of duisternis of lig, maar lig, donkerte is die afwesigheid van daardie lig. So donkerte, duisternis praat amper van 'n skeiding van lig. Daar's iets wat skeiding bring tussen wat ook al donker is en die lig, of daar's iets wat versteur is, iets wat nie reg is dat die lig daai gedeeltes kan bereik nie. Amper soos, ek dink nou skielik aan 'n aardbol wat draai, en die agterkant wat nie by die son is nie, is dit nag, en die voorkant is dit dag. Nou sonder lig, weet jy, ons kan nie suurstof hê nie, goed kan nie fotosinteer nie, sonder lig kan daar nie lewe wees nie. En dan begin ons vanoggend in die eerste gedeelte wat ons gaan lees, kom met Johannes 1 vers 5. 1 Johannes 1 vers 5. En daar staan, dit is dan die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle meedeel. God is lig. So ons praat baie keer en dan, ons is gewoond daaraan om te sê, God is liefde, nee, want 1 Johannes sê dit ook. Maar die Bybel leer vir ons, God is nie net liefde nie, God is lig. En daar's hoegenaamd geen duisternis in hom nie. Dis eintlik 'n baie belangrike tema, waaroor ons dink ek nie genoeg praat nie, en waaroor ek so bly is dat ons nou hierdie reeks doen, oor leer ken God, dat ons daaroor kan praat, dat God lig is, en ons sou lank hieroor kon praat. Ek onthou iewers in 'n vorige gemeente, ek dink dit was nog in Brakpan gewees, het ek iewers 'n reeks gedoen, ons vir 3 weke gepraat net oor God wat lig is, en selfs die Hebreëse samestelling van die woord lig, die lettertjies wat lig spel, hoe alles van die glorie van God praat, want God is lig, dis kardinaal tot die boodskap van die Bybel. En dan lees ons in 2 Korintiërs 6 vers 4, dan praat Paulus ook oor God wat lig is, en want dis die hele Bybel deur, veral die Nuwe Testament. Dan staan daar, God het gesê, laat daar lig skyn uit die duisternis. En dan, dis die skepping wat hy verduidelik, nee, God het in die duisternis, en daar waar niks lewe was nie, en is God die bron van lewe, is God die bron van lig. En toe het hy gesê, laat daar lig skyn in duisternis, so het hy ook in ons harte 'n lig laat skyn, om ons te verlig. En hier's waar die twee naby aan mekaar gaan, want ons het gister ook gesê, God is lewe, en vanoggend God is lig. En hierdie twee gaan so saam met mekaar, want hy sê, hy het ons harte verlig met die kennis van die heerlikheid van God, wat uit die gesig van Jesus straal. So hy sê, uit Jesus uit. Jesus het aarde toe gekom, en dit leer ons in Johannes 1 ook nie. En hy het lig kom bring vir ons. En die beste manier hoe ek het kan verstaan, is daai verduideliking van duisternis net nou, dat God in die begin gesê het, laat daar lig wees, toe het daar 'n versteuring, of 'n duisternis gekom, daar het 'n blok gekom van lig, en Jesus het gekom om hierdie lig te herstel. Maar hy doen dit deur die heerlikheid, en dit is 'n bietjie filosofies, ek verstaan dit. Hy doen dit deur die heerlikheid wat uit sy gesig uitstraal, wat God se heerlikheid is. So ek sien dat ons net die lig kan vind
in die gesig van Jesus, om aangesig tot aangesig met hom te wees, om verhouding met hom te hê. Nie eers, wil ek sê, die Bybel nie. Die Bybel praat van Jesus, maar ons soek Jesus. Deur die Bybel, wat sy openbaring is, soek ons Jesus, want die heerlikheid van God, die lig, straal uit hom uit. En dan sien ons, dis die aard van Jesus, hy is lig. Hy het gekom om die lig te herstel. Hy uit hom uit. Jy hoor, dit is so groot. Dit wat Jesus kom doen het, is so groot. En dan dink ek dadelik aan die storie waar Jesus homself so geopenbaar het. En as ek Petrus lees, 1 Petrus 2 vers 9 of so lees, dan sien ek dat hierdie vir Petrus 'n baie groot oomblik was. En ek kan dink, dit wat ons in Matteus en eintlik in al die evangelies lees, die verheerliking op die berg. Hierdie het met Petrus gebeur en dit het sy hele verstaan van wie Jesus is verander. 6 dae later neem Jesus vir Petrus en Jakobus en sy broer Johannes saam met hom en vat hulle teen 'n hoë berg uit, waar hulle alleen was. En daar terwyl hulle na Jesus kyk, het sy voorkoms verander. Sy gesig het begin straal soos die son. So dis iets wat fisies met Jesus gebeur het. Dit is nie net 'n filosofiese ding nie, dis 'n fisiese ding wat gebeur het. Sy klere het skitterwit geword. Maar terwyl hy nog praat, en dit is nou vers 5, oordek 'n helder glansende wolk hulle. So die lig, Jesus was die lig, en dan ken jy die gedeelte wat ek uitgehaal het, en toe daar ander, Elia en Moses was saam met hom daar gewees, en toe terwyl hy nog praat, oordek 'n helder glansende wolk hulle, en daar kom 'n stem uit die wolk uit. So die heerlikheid van die Here was daar, en hy sê, hy is my geliefde seun, hy's 'n kind so na my hart, doen wat hy vir julle sê, die verheerliking wat daar gebeur het van Jesus, en toe kon ons Jesus sien as die bron van lig. En dan praat Paulus later hieroor, en dis waarmee ons afsluit vanoggend. Dan praat hy oor, maar wat staan ons nou amper te doen? Hy sê, ons almal, en dis elkeen van ons wat 'n gelowige is, en ek kyk vanoggend na hierdie name hier wat ek hier sien staan, en ek sien, ek het sommer gesien, party van julle het reply oor, waar kyk julle die oordenkings, terwyl ek nou so die name lees, sien ek dat klomp van ons, ek het nou sommer net, my gedagtes is nou afgetrek gewees, maar 1 Korintiërs 3 vers 18 praat oor, wat met ons gebeur, daar waar jy is, daar waar jy by jou eetkamertafel sit, of by die werk is, dan sê het, ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, elke liewe een van ons, want die sluier is van ons gesig weggeneem. Dink gou daaroor oor die duisternis en lig, die blokkasie, die ding wat tussen ons en God gestaan het, is weggeneem. Ons word al hoe meer verander, om soos die Here te lyk, om sy heerlikheid te weerspieël, en dit neem steeds toe, 'n heerlikheid wat toeneem, na mate die Here, dit is die Gees, dit aan ons gee. En dan is die 3 vrae vanoggend, wat hoor jy vanoggend? Wat is jou inspirasie? Wat is die implikasie daarvan op jou lewe? En hoe gaan jy dit vandag implementeer? En as ek dit sê, dan wil ek vir jou sê, kom ons hou aan om net Jesus na te jaag, om net te sê, Jesus, ons wil U beter leer ken, ons wil meer van U hê, ons wil U heerlikheid meer in ons lewens hê, want net U bring vir ons herstel, en uit U uit is die lig. Mag jy 'n wonderlike Vrydag en 'n wonderlike naweek hê.